Goeiedag, baie dankie dat jy saam luister. Soos julle weet, is ons besig met 'n kort reeks vir 'n paar weke wat ons noem Roete 14:6. Dit kom daarvan, as jy die voriges gemis het, dat die Here Jesus vir ons in Johannes 14:6 sê, ek is die weg en die waarheid. Dis hom, hy is die weg waarop ons gaan en waarop ons lewe. Laasweek het ons gehoor dat Bram vir ons geleer het uit Korintiërs uit, dat ons elke dag te gevange moet neem. So, daar sien ons ook dat dit baie grootliks gaan oor ons fokus in ons geloof en wat ons toelaat in ons gedagtes, hoe ons dink en hoe ons wil doen. Ek wil verder gaan met die idee om te sê dat ons moet onsself in ons lewe daarop instel, op 'n Roete 14:6 lewe, dat hierdie roete wat ons opstap, het 'n padkaart, hierdie roete het 'n gids, met respek en liefde gesê, en hierdie roete het 'n bestemming. So kom ons kyk vir die volgende 3 weke. As die Here se wil is, nou elkeen van hierdie. Die roete het 'n padkaart, dit het 'n gids en 'n bestemming. Vandag kyk ons na die eerste een van hierdie Roete 14:6 het 'n padkaart. C.S. Lewis het gesê, one road leads home and 1,000 roads lead into wilderness. So, een pad vat jou huis toe en 1000 verskillende paaie vat jou net oral heen en dis net crazy and madness. So, ons moet koersgedrewe op Roete 14:6 die een pad na lewe wees en op daai pad bly en daarop fokus. Paulus sê oor hierdie pad in Filippense 3:14, ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Jesus Christus. So, ons sien iets van daai inspanning, iets van daai, ek stel my gedagtes in daarop om te fokus daarop dat ek op die regte pad bly, nie op 'n klomp paaie nie, op die een pad wat huis toe lei, so die een pad wat by die wenstreep kom. Deuteronomium 5:32 leer die Here vir ons, julle moet nou gesed, weer eens ingestel, doen wat die Here julle beveel het, gestel op, al julle gedagtes gevange neem, fokus op wat die Here julle beveel het, en in geen opsigte moet julle daarvan afwyk nie, of julle moet nie daarvan links of regs afwyk nie. Dit is vir ons duidelik gemaak dat die Here vir ons leer dat sy wil, sy geopenbaarde wil dan dis sy woord is die padkaart in ons lewe. Dis die kaart wat ons menslike, kan ons sê, duister pad verlig, sodat ons kan lewe op die roete waar die Here ons roep om te leef. Psalm 119:105 sê, u woord is die lamp wat die weg my wys, die lig op my pad. Wanneer ons die woord van die Here gebruik, dan word die ding van vorentoe gaan, en ek weet nie hoe nie, en miskien is die pad bietjie duister vir jou, dan word dit lig, want die Here se woord is 'n lig wat die pad ons wys. Hoekom is dit so? Hoekom kan ons sê die Here se woord is die volmaakte kaart vir Roete 14:6 lewe? So skryf die Here oor sy woord in 2 Timoteus 3:16, die hele skrif is deur God geïnspireer, en het groot waarde, of is genoegsaam om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Dis geïnspireer, is die woord pneumeistos, beteken dis ingeblaas of aangeblaas deur die gees van die Here, en dit is genoegsaam, dis genoeg, dis al die wysheid en raad wat jy nodig het om in hierdie lewe salig te kan lewe in navolging van Jesus. Dis wat hy vir ons geopenbaar het, wat die werk van die Heilige Gees is, wat ons volgende week sal sien uit Johannes 14 uit, dat die Here het sy woord vir ons gegee, en sy woord is die volkome padkaart vir ons om na te volg. As jy wil weet in jou lewe, waartoe draai ek nou, of watse rigting vat ek nou, in 'n Roete 14:6 lewe sê ons, die woord van die Here is vir my genoegsaam, dis die lig op my pad, dit wys vir my, dit verhelder ook my duister, dit wys vir my, waar wil die Here hê moet ek leef, en hoe moet ek hom volg. Hoe lyk Roete 14:6? Die Here gee vir jou die padkaart, dit is sy woord. One road leads home, een pad vat jou huis toe, en dis die padkaart van die woord van die Here. Dit is die een vasgestelde en autentieke pad, en dit is Roete 14:6. Die pad waarop disippels hulle self kruisig, menslike padkaarte weggooi, en die Here se rigting en plan heeltemal volg, deur nougeset op sy heilige padkaart ons lewens te rig en te fokus. Omdat ons as disippels weet waarheen ons op pad is, wat ons verteenwoordig, die volheid van die koninkryk van Jesus. Daarom vat ons sy kaart en dit bepaal ons elke afdraai
ons elke daagse ingesteldheid, ons koers en alles in ons lewe, want ons wil die Here verheerlik deur 'n Roete 14:6 lewe te leef. En hy gee vir ons die kaart om dit te kan doen. Gebruik daai kaart. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg dat ons nie hoef te raai wat nou, waarheen nou nie, maar dat ons weet deur die woord wat deur die Gees aangeblaas is, blaas dit ook in ons harte en lewens aan, sodat ons koersgedrewe in die rigting op u kaart kan lewe en uiteindelik ook by u bestemming kan uitkom. So bid ons van die Here in Jesus se naam. Amen.